Here, baie dankie vir almal wat bymekaar is. Here, dankie dat ons deur die week vir al hierdie mense kan bid. Dankie vir die geleentheid om hulle op te dra aan U en dankie dat dit bewys is vanoggend sit hulle hier so, want U genade en U liefde was saam met hulle. U beskerming was oor hulle, Here. Waar ons nou hierdie boodskap gaan kry, we going to listen to this message. Lord, bless the message to the hearers and that we make it work in our lives, not just hear it but do it. Laat ons dit doen in ons lewens, Vader, en die sukses van hierdie boodskap sal ervaar hierdie week wat kom. Dis my gebed in Jesus naam. Is my prayer in Jesus name. Amen. Ek sê vir Jolanda, ek's nogal opgewonde, want ek het al baie preke oor geloof gepreek. I've preached a lot of sermons about faith. And the thing is, nobody is born with faith. Niemand is gebore met geloof nie. Geloof word ontwikkel soos enige ander talent. Nou wat? Toe maar, los, is net op die Dis net deels, ons water. gaan nou nou rus skoon maak. Jy sien, geloof is ietsie wat jy ontwikkel met tyd, maar dit word ook beïnvloed deur buite goed. Faith gets influenced by stuff from the outside. En jy word nie gebore en dan het jy hierdie heavy dinamiese ding wat geloof in jou is nie. Okay, laat hulle eers klaar maak. Nee, tannie, meneer Harry, is net water. You must, Wasser. Maria, you must try to drink a little bit less at night before church, please. I said. Okay, as jy kyk na Hebreërs 11, Hebrews 11, it's all about the fathers of faith, and who is our father of faith originally in the Bible? Wie is die vader van geloof? Abraham. Julle moet Bybel lees, mense. Ek kan nie net Sondag vir julle preek nie. We need to open the Bible. Moenie laat hy jou foon op jou foon hou nie, hoor. Die foon bo op die Bybel, op die Bybel bo op die foon. Okay. Maar die vader van geloof is Abraham. En toe ek nou hierdie week sit en ek kyk na alles, as ek op die bike ry, as ek in my buggy ry, alles wat opgekom het, het opgekom in geloof. As ek die TV aansit, ek aanvaar net hy moet aangaan. En vanoggend wil ek die aircon aansit en hy wil nie aangaan nie en dit pas net so in by die preek, want ek het gedink ek gaan die knoppie druk en hy gaan werk. Toe hy nou nie werk nie, wat gebeur onmiddellik? Toe begin jy dink, "Wel, okay, iets is fout. Wat's fout?" Ek het alles gecheck behalwe die probleem wat my vrou, ek moet haar krediet gee, sy het die probleem toe uitgevind. Sy is baie keer, sy het haar oomblikke. Ver en wyd verspreid, maar hulle is daar. Maar when my wife actually told me, "Have you checked this plug? Because this is where all the power comes from, so that we have power 24 hours with our inverter." And yeah, it was the plug. And you could see the face, very impressed with herself. But yeah, I'll allow that. Sy mag, sy was reg. Ja. Maar toe dink ek die hele week as ek so op my bike ry, weet jy wat, we see stuff, we experience stuff, and we've got all the stuff going on in our lives, and we accept it must just work. Jy sien, met tyd leer jy geloof, maar daar's drie fases van geloof wat 'n mens ervaar. There's three phases of faith. The one is the worldly faith, which you were brought up, that you saw around you. The one that you trust everything has to work. Alles moet maar net reg werk. As dit nie reg werk nie, wat gebeur? Ons bubbel is gebars. Ons val uit mekaar uit. Our bubble is burst, we fall apart. Want dan begin jy dink die batteries is pap, ek change batteries. Jy begin knoppies druk op die ding, is daar iets fout met die masjien? Ek check al die plugs, ek change die plug van die een na die ander een toe, niks werk nie. Meantime, soos my pa altyd gesê het, as jou kar nie werk nie, gaan eers na die fuse box toe. Wat doen ons? As die kar nie wil start nie, dan begin ons met die starter, die moeilikste dele. Ons wil altyd die moeilikste ding eers regmaak in plaas van die begin te kyk. Gaan check net die plug waar al die krag vandaan kom en dit werk. So, it's a worldly faith that we've got. Maar die probleem met baie Christene, the problem with lots of Christians is they get stuck there. If you do not progress to the part where you get a contentious faith. Die Bybel sê, "Be content with what you've got." En dis die probleem waar baie Christene nie uitkom nie. We know we've got everything, but we don't appreciate it. And when we lose it, we want to get angry. Okay, dis dieselfde ding met verhoudings. It's the same thing with relationships. If you don't appreciate what you've got, you're not going to get more. Look, God's form of blessing works like this. If He can trust you with what you've got, you can pray for what you want. As Hy jou kan vertrou met wat jy het, kan jy bid vir wat jy wil hê. And God will not always give you what you want. He will give you what He can trust you with. God gaan jou gee wat Hy jou mee kan vertrou. Wie ken jou beter as jy jouself? As iemand wat jou beter ken as die persoon wat nou langs jou sit. God ken my beter as my vrou. Dis die enigste persoon wat alles weet van my. En die probleem is met baie mense, en ek gaan dit post sodat hy dit kyk. Jy kan nie bid vir 'n nuwe kar as jy nie na jou kar kyk nie. Dis die hartseer. Ons praat nou oor fone. Ek het al ouens gehoor vra, hy soek 'n nuwe foon, maar hy loop oral waar hy wil wees. Is jy stupid? Hoekom vra jy nie vir 'n kar nie? Maar jy soek 'n foon. Dis hoe belangrik fone vandag is, net om dit in te gooi. Maar jy moet verstaan, if you cannot be trusted with what you've got, God will not give you more. Hy gaan jou nie meer gee nie. Do you believe God wants to bless you? Of course. Do you believe God can bless you? Ja. Can I tell you something about faith? God does not need your help. You know how worldly faith works. That's where lots of Christians are stuck. Baie is hak hier vas. Hulle sal eerder hardloop na 'n dokter toe as na God toe. You know what God did in the biblical times? You know what He did? He walked up to a lame guy and said, "Stand up and walk." I mean, He put spit and mud on a guy's eyes and he could see. Deaf people were hearing. Hy het niemand se hulp nodig nie. God does not need anybody's help. These people are there to make it easier for us because we would not be able to handle the biblical times. Ons kan dit nie hanteer nie. Moet ek jou gou sê hoekom nie? Want as ek 'n kopseer kry, wat doen ek? Ek raak so nors en dik bek met almal. Nie julle nie, ek. Ek preek vir myself, so moet nooit dink ek pik op jou nie. Moenie koerante toe gaan nie of gaan, bad publicity is also publicity. Maar ek gaan die mense net kom kyk om te skinder. So, dis amazing. Maar waar was ek? Jy weet, nee, Kopseer. Ja, jy kry kopseer en dit beïnvloed jou so dat jy almal om jou sleg behandel. Jy's dikbek met almal. Nou gryp jy 'n pilletjie. Weet jy hoekom? Want ons wil nie in die Bybel soos in die Bybelse tyd wag dat God dit doen nie. We instant people. Ons soek McDonald's nou. Ons soek kos nou. Koop dit in 'n pakkie. Buy it in a package. Ons is deesdae te lui om te kook. Nee, julle nie, asseblief vrouens, moenie in party huise moet die man kook anders kry hy nie kos nie. So ja. Maar verstaan een ding, understand one thing, I'm talking about the new era. The old era does not do stuff like this. Maar verstaan een ding mooi. Ons moet op 'n plek kom waar ons terugkom, because if God cannot trust you with that, how are you going to get to the second phase of faith? You're still stuck in the worldly faith that you trust the world for solutions. En dis hoekom jy disappointed is, want jy kyk om jou rond in plaas van op. Peter sank when he looked around. He stopped looking up to God. Jy sien, dan kry jy die contentious faith waar jy op 'n plek is waar jy besef hierdie goed kom nou van God af. En ek waardeer dit. Ek het dit. Maar dis nie waar God jou wil hou nie. That's not where God wants you. God wants you take to the upper level of faith, and that's heavenly faith. Waar jy by die plek uitkom where God says, "If you pray, you receive." Wie wil daar wees? As jy bid, kry jy. Ja. Hæ? Ek wil flip, ek wil vir die Here sê, "Hey, ek het nou kopseer, vat weg. Gone. My rug is seer, vat weg, gone." Ek wil op 'n plek kom waar ek nie eens by 'n petrolgarage meer moet stop nie. Maar dit gaan nooit gebeur nie. Here, my tank is leeg, maak vol. That's not going to happen because it's coupled to worldly stuff. Maar jy sien, baie mense bid oor goed, stupid goed. Ek het 'n voorbeeld. Die pastoor word uitgenooi om te bid vir twee rugby spanne. Hulle speel vandag teen mekaar. Wat bid die pastoor? Almal vra, "Pastoor, bid laat ons kan wen." Hallo. Weet jy wie is in die moeilikheid? Die bly die pastoor. Want hy loop by die een en hy bid, "Here, laat hierdie span wen, laat hulle vandag goed speel." Dan gaan hy by die ander span en dieselfde vraag. "Here, laat hierdie span wen, laat hulle goed." Ek hoop hulle draw. Want dan is hy in die moeilikheid. Iemand se gebed is nie verhoor nie. Wie se skuld was dit? Whose fault was it? The pastor's fault. No. It's coupled to worldly stuff. Die span wat die beste gespeel het, gaan wen. Of in Suid-Afrika, die mense wat die skelmste is op kroeg gaan wen. But still they're going to appear in front of God. Good luck with that one. I want to see you explain that one in front of the Lord. Maar mense bid oor die stupidste goed. Hy suip die vorige aand. Dan die volgende oggend sit hy in die kerk met sy babbelas. Dan bid hy, "Here, wat met hierdie babbelas?" En weet jy wat sê die Here? Hy roep Petrus nader. Hy sê, "Hoor die ou. Hy het gaan suip gisteraand. Hy het 'n babbelas veroorsaak. Nou moet ek dit wegvat." You see, that's not how it works. You cannot pray for stuff that your own stupidity. Ek praat nie van as dinge met jou gebeur nie. Look, I'm not talking about stuff that does happen to people. Ek praat nie van siektes wat gekry word wat nie jou skuld is nie. Maar kan ek jou een ding sê? 80% van mense suffer oor hulle eie stupidheid. Die dinge wat hulle doen, hoe hulle optree, what they allow in their lives, what they put in their bodies, what they allow around them. Die mense wat hulle even om hulle toelaat wat die hele tyd nonsens praat en negatief praat. There's power in your words. Proverbs 18:21. What you say, you receive. Jesus made a statement in Matthew 19:29. Who's my family? He said brothers and family were standing outside the church. And the disciples came to him and said, "Jesus, your family is outside." He said, "My family are the people sitting here listening to the word." Wat het hy gesê? Daar's altyd 'n gesegde, jy kan jou vriende kies, maar nie jou familie nie. Hey, as jy Christen is, kan jy even jou familie kies. You allowed to choose your family. You know who's your family? Jesus said it himself. The people that serve the Lord. Dis wie jy mee moet rondhang. As jy nog rondhang met daai mense wat nonsens praat, wat suip en al die verkeerde goed doen, good luck. You're stuck between level 1 and level 2 of faith. You're never going to get to the third part. You're never going to get to the part where you in heavenly faith. Waar jy kan sê, weet jy wat? Ek weet alles is geloof. Ek het hierdie week besef dis geloof laat ek vertrou my bike moet staan. Nobody checks the engine of their car. Prophet Trevor. Hy moes hulp kry hierdie week. Thanks, Lance, julle. Maar niemand check dit nie en as iets fout gaan, then we want to ask questions, we want to complain about it. We just accept it has to happen this way. Partykeer is dit net bietjie 'n wake-up call vir ons om te sê, waardeer jy wat jy het? Waardeer jy wie jy het? Ek try my vrou regkry om my te waardeer. Ek bid daaroor, maar ek beloof niks nie. Ek's 'n amazing ou, maar sy kom dit nog nie agter nie. Maar understand one thing. Do you appreciate what you've got? Are you using it to the glory of God or for your own image? Is jy besig met jou eie dinge? You see, God wants to get you to heavenly faith, where you're at a place where you're content with what you've got, you appreciate what you've got, and you trust God for more. Jy vertrou God vir meer. You know when your life is going to be one of joy again? When you walk away from rubbish. That is a global summary of people and things. Weet jy wat word meeste mense se lewe beïnvloed deur? TV en fone. Dit soos daai ou in die toilet, the guy in the toilet. Goes to toilet, forgets his phone, forgets he needs the toilet, and he has to go get his phone. Wanneer gaan ons op 'n plek kom where people are more important than phones? When are we going to get to a place where people are more important than anything else? Ons praat nou nou daaroor. Wat was die lekkerste in die ou dae? Jy loop na jou chommie se huis toe. Jy praat met daai persoon. You know what? Why COVID happened? Weet jy hoekom het COVID volgens my gebeur? To teach us what will happen if we can't communicate with each other anymore. Het ons niks geleer nie. Did we learn nothing through COVID? I lost a lot of my pastor friends. We lost a lot of family and friends. Het ons niks geleer nie? Waardeer ons nie die mense om ons nie? Moet daar nog 'n COVID kom om ons te ruk en te sê, weet jy wat, let's wake up. Appreciate the people around you. Dit beteken nie die pastoor gaan nou elke keer by jou kom kuier nie. Ek gaan nie jou deurdrempel deurtrap nie. My vrou is een wat lekker kan kuier. Sy sal met jou sit en praat vir 2, 3 ure. En tensy ons oor die Bybel praat, 20 minutes en ek wil ry. As ek langer bly, like ek jou baie. En baie keer bly ek net, want ek's bang vir my vrou. As ons by die huis kom, dan slaan sy my weer en ek kan nie daai abuse hanteer nie. Sy is 'n baie aggressive person. Julle sien die skelm een wat in die kas bly. But people understand one thing. The message is this. Lots of Christians call themselves Christians, but their actions do not portray Christianity. Remember, the word Christian means a follower of Christ. You've got the image of Christ and God in you. Vra jouself die vraag, dit wat jy doen, dit wat jy besig is mee, your actions, does it portray Christ? Is dit Christus wat jy openbaar aan almal? Do you appreciate what you've got? Jy weet wat, in 'n oogwink kan jou lewe verby wees. Let's get to reality. Doesn't matter what age you are. What age are you now? 31. Do yourself a favor, go to the cemetery and go and make a list of all the 31-year-old that are dead. Mia, jy is 20. 21. Gaan na die begrafplaas toe, gaan kyk hoeveel grafte is daar wat 20 jaar oud is. Doen my 'n guns, go check how many graves there are that are younger than 20. There's even a part where they bury only the babies. Still people are living. Mense lewe nog, né? Asof môre gegarandeer is. The only tomorrow that's guaranteed is the one that you are dying in Christ and you in heaven. That's the only guarantee you've got. And the second guarantee is those that don't accept Jesus Christ and live according to him are going to end up in hell forever. Ons is baie gou om met mekaar lelik te raak, hè. Weet jy wat kan die mens goed doen? You know what man and woman, humankind can do well? Manipulate. What do we use today to manipulate? Foon. As jy nie like wat iemand van jou sê nie, wat doen jy? Jy blok hom. Ja. Ek het al mense gehad. Ek het geweet hulle gaan dit doen. You're not that clever. I knew it was coming. As jy nie like wat iemand like nie, blok hom. In die ou dae het dit so gewerk. Oom Willie, ek en jy het opgesquare. Ons het gesê wat ons wou sê en as daar 'n paar houe uitgeval het, het hy uitgeval. Maar die lekker ding is, as ons weer mekaar sien, "Hey Piet, hoe is dit?" Dan sit die res van almal wat die fight gesien het nog. Dis hulle mal. Gister slaat hulle mekaar uit mekaar uit. Nou, hey Piet, hoe is dit? Dis hoe dit was. We were not childish on blocking each other. Ons het nie tyd gehad vir môre om weer klaar kwaad te bly vir jou nie. We fight today and we finish it today. Wat doen hulle vandag? Ek sal jou blok. Toe moet jy vir my kom sê sorry, want my pappa is nou so hartseer. Ek sit in my hoekie en huil elke aand. Jy lieg. Niks skuldig. Jy chat nog steeds op jou foon met ander mense, jy skinder nou nie. Ek weet nie julle nie. Julle doen nie sulke. But understand one thing, people. Do not let faith stay at a place where you just get stuck. Jou geloof moet elke dag hernu word in God. Elke dag. Here, dankie. Here, ek het hierdie probleem. Help my daarmee. Lord, I've got this problem. Help me with it. Weet jy hoe amazing is dit baie keer? Ek het dit gedoen. Ek weet julle doen dit nie. Maar as 'n pastoor gepreek het en hy sê iets wat ek nie like nie. Jesus, en ek het die res van die boodskap gemis. Want ek's kwaad vir hom. Nou is ek gewip vir hierdie pastoor. Hy moet dit nie sê nie, want dit is te naby aan die huis. Besef jy ietsie? Kom ek shock jou, I'll shock you quickly. Daai pastoor gaan huis toe. Hy spandeer die volgende week om sy volgende boodskap te kry. Hy worry nie wat jy dink nie. He did what God asked him to do, bring the message. Jy sien, dis hoe dit met God werk. As God jou ergens wil gebruik, doen net wat God sê. Doesn't matter what happened. Who is the one that's supposed to convince people that the word was right? Jy. Die Heilige Gees, the Bible says the Holy Spirit does the convincing. Weet jy wat wil baie Christene doen? Ek gaan aanhou met jou tot jy dit doen. Dis nie my probleem nie, as jy nie wil nie, is jou keuse. If you don't want to do it, suffer in silence. Hou op net praat daaroor, want ek wil dit nie hoor nie. Klaar vir jou gepreek, klaar die boodskap gebring. Jy moet luister en doen. Die Bybel sê salig is die wat doen, nie die wat hoor nie. Jy sien, ek het nie opgehou met goed deur net te hoor nie. Ek moes uitloop en dit gaan doen, dit toepas in my lewe. Wys my hoeveel van julle as jou plug nie werk nie, gaan hom maar los en dis een van jou main ligte, hy werk nie. Gaan jy hom los elke dag? Ja, maar jy's te dom om te vra dat ek jou help. Maar daar's Lans, hy weet hoe om met sy hande te werk. Hy's nie een van hierdie laities vandag wat make-up op sy hande sit nie. Jy gaan hom nie los nie. Jy gaan hom regmaak. Hoekom maak ons nie ons lewens met God reg nie? Why is worldly stuff so important we don't fix our lives with God? We don't get in line with God. En ek gaan hiermee afsluit vir die derde keer, ek nog net drie keer afsluit. Jou geloof is jou plig, nie God se nie. He gave it to you, it's a present, and most people are keeping it closed. It's still wrapped up, it's not opened up. Jy moet daai geloof elke dag versterk. As die duiwel kom met iets in jou lewe, weet jy wat? Use your faith, trust God, and you'll see what happens. Ek gaan afsluit met hierdie. En hierdie is 'n nice ene. God gave me this last night while I was laying next to Yolanda. I was actually laying next to my own wife. But Abraham, 90 years old. Sarah, no, Abraham was 99, Sarah was 90. God made Abraham a promise when he moved out of Ur, the country where he had to move out. God said, "Move out." Hy het 'n nice vrou gehad. Sy het nie teruggepraat nie. Sy het hom nie moeilikheid gegee nie. Sy het net saamgetrek. Vandag se vrouens moet jy 'n flippin helse debat hê as God vir jou iets sê. OK, maar dis 'n ander preek vir 'n ander dag. Hy sê that's why Sarah is the mother of all women. Hulle trek. God gee hom die belofte, jy gaan die vader van alle nasies wees. Party is baie mans die vader van alle nasies. Hulle het kinders oral. Hulle het gedog die job was vir hulle gegee. Nee, dis vir Abraham gegee. Asseblief, park dit. Dit is nie jou job nie. Okay? Don't fill the nation yourself. Wees besig met jou eie vrou. Maar hulle trek uit. Hy kry die belofte hy gaan die vader van alle nasies wees. Father of all nations. Dis hierdie ouetjie is 90 jaar oud, hy het nog nie 99, sy vrou is 90. Dis imagine op 90 jy moet 'n baby hê, vrouens. Look, but meeste van ons is nie, a lot of us are not young anymore at 90. So what happens is eventually he gives them the promise again. Wat doen hulle? Abraham beweeg bietjie terug met sy geloof. Hy luister na sy vrou. Sy vrou sê, weet jy wat, nee, vat vir Hagar, my slavin. Sy vrou dog hierdie is 'n bright idea. Vat my vrou, watter van julle vrouens gaan sê, vat my sussie en hê 'n baby met haar? Besef jy, 'n baby kom nie in 'n Checkers sak nie. Ons moet na die bed klim, ons kan kafofo en dan kom die baby. So daar's helse goed wat hieraan gekoppel is. Vat Hagar. Het Adam en Eva nie dieselfde gedoen nie. Vat Hagar, my slavin, slaap saam met haar en dan kan ons 'n erfgenaam hê, dan kan ons 'n kind hê. Ek neem aan Sarah, terwyl die tweeetjies besig was, Het in die tent gesit. Ag, en ek geniet dit so baie. Nee, ek dink sy het daar gesit en dis my bloody man. Dis my man besig met 'n ander vrou. Sy was nie baie happy nie. Maar in elk geval, Ismael word gebore. Besef julle die probleme wat nou in die ooste is Ismael? Weet julle wie is Ismael se nageslag? Pakistan. Ja. Wie is hulle in 'n oorlog mee? Wie is gebore vir Abraham? Nadat Ismael uit die slavin gebore is. Wie is sy eerste seun? Jakob. Ja, Jakob, ja. Wat is Jakob se naam? Wat word hy verander na nadat die engel sy heup afslaan? Hallo. Snap julle? Wie is die oorlog teen? Pakistan en Israel. Jakob se nageslag, Jakob was veronderstel om die eerste kind te wees, die eersgebore. Ismael was die wêreld se plan wat Sarah en Abraham gemaak het. Was daar konflik tussen die huis van Hagar en Sarah? Ja, wat het daarna gebeur? Sarah raak so kwaad, sy sê hierdie slavin moet trek. Wat sit ons vandag mee? Wie beklei met mekaar? Die twee seuns van Abraham se nageslag beklei nog steeds oor alles. Sien jy die konflik wat gekom het omdat mense hulle eie planne gemaak het? Dis wat met jou gaan gebeur as jy jou eie planne maak. Die Bybel het nie verander nie. The Bible hasn't changed. The problems will follow you till eternity. Hierdie oorlog gaan aanhou tot Jesus kom. Ja. The only thing that's going to stop this war, niemand gaan het, geen man kan dit stop nie. When Jesus Christ comes on the clouds, there's the start of the stopping. Dink net daaroor, hoor. All this war in the world. Ja, al die oorlog kom daaruit. Uit daai een konflik. Want toe moes almal kante kies. Kyk wat in die Bybel gebeur het. Die 12 stamme van Israel het ook verdeel. Dis preek op sy eie, maar net vir interessantheid. Die 12 stamme van Israel het ook verdeel. Daar was konflik daar. Die een is Juda, die een is Israel. Israel het 10 van die mense by hom, Juda het 2. Daar was konflik regdeur tot vandag toe. Jy sien wat gaan gebeur as jy nie God vertrou en geloof op God het nie. Sulke goed gebeur. Dit is hoekom sulke goed in huise gebeur en in huwelike gebeur en met mense gebeur. Get back to the place where we trust in God, we've got faith in God. Ons het geloof in God. Kom ons kom terug op 'n plek wat ons 'n verhouding met God bou. Kom ons bid. Lord, thank you that your Bible is proved right. Even 6,000 years after stuff happened, it's still proven right. The world, die wêreld en dinge wat om ons gebeur, bewys dat die Bybel waar is. Die dinge wat in ons lewens gebeur, bewys dat die Bybel waar is. The stuff that happens in our lives proves the Bible right. Here, help ons om daai woord te vat en deel van ons lewens te maak. Here, laat ons 'n verhouding met U bou, want sonder U kan ons nie. Sonder U val alles uitmekaar. Here, ek bid U seën, U goedheid, U guns en U beskerming oor elke persoon hier. Lord, your blessing, your protection, I pray over every person here. And if there's stuff that keeps our minds off having that faith in you and you alone, Father, I ask you to strengthen us and your Holy Spirit to convince us and lead us with this. We pray this in Jesus' name. Amen. Klaar vir jou.